So die laaste deel gaan terug. Okay, so die eerste vraag sê, skryf die trigonometriese verhouding neer. Onthou trigonometriese verhoudings is iewers sin in jou hoek, cos jou hoek, tan jou hoek, of hulle omgekeerde is wat cosec die hoek is, sec die hoek, of cot die hoek. Die hoek moet daar wees. Jy kan nie net sê sin of cos of tan nie, die hoek moet daar by wees. En dan moet jy seker maak die hoek wat jy skryf is actually in jou driehoek. So die eerste ene sê, hulle skryf die trigonometriese verhouding wat gelyk is aan 12 op 13 neer. So kies vir jouself 'n hoek. Alright? So hierdie is eintlik 'n sooklike een, omdat hy die onbekende het, maar as jy A gebruik het, is dit nou nie verkeerd nie, want dit het nie gespesifiseer nie. Nou vanuit hierdie hoek, gaan bepaal vir jouself, waar is jou teenoorstaande sy, waar is jou aangrensende sy, en waar is jou skynsy. So onthou jou skynsy verander nooit, hy is altyd teenoor 90 grade. So in hierdie geval, gaan my skynsy 13 wees. Nou vanaf B, waar gaan my teenoorstaande sy wees? Obviously aan die teenoorgestelde kant van my driehoek. So die teenoorgestelde kant, hy is onder, so wat sit bo? O, die 5. So die 5 is my teenoorstaande sy. En dan die een wat aan hom raak, wat die B vorm, is my aangrensende sy. So 12 is my aangrensende sy. So nou moet ek gaan kyk, hulle praat van 12 op 13. Wat is 12 in my driehoek? O, hy is die aangrensende sy. Wat is 13? Hy is my skynsy. So watter een van my 6 identiteite of verhoudings is aangrensend op skyns? Dit gaan obviously wees cos. So met ander woorde, my antwoord hier sou gewees het cos beta. Alright, nou doen ons dieselfde vir die volgende vraag. Skryf 'n trigonometriese verhouding wat gelyk is aan 13 op 5 neer. So 13 op 5. 13 is my skynsy, 5 is my teenoorstaande sy. So wat se een van hulle is skyns op teenoorstaand? Dit gaan wees cosec. Met ander woorde, my antwoord is cosec en die hoek is beta. Right, net gou 'n side, nou 'n maklike manier om te onthou is tatas. En dan draai jy net vir tatas om, so satat. Right. Soos hulle sonder mekaar staan, soos hulle identiteite. So T op S is my eerste ene wat sin is. A op S is my tweede ene, ek skryf dit hier onder. Okay, so T op S is sin. A op S is cos, T op A is tan. Dan draai jy dit om. Die omgekeerde van tan is A op T, so dis cot. Die omgekeerde van omgekeerde van skyns op aangrensend is ons grensend op skyns, so dis cos omgekeerde, so dis sec. En dan die laaste ene T op S, so omgekeerde is S op T, so die omgekeerde van sin is cosec. Right. En dis dan basically hierdie wat jy gebruik om te bepaal wat sien pas waar. Right, vraag 3.2 sê hulle beskou die diagram en bepaal die volgende in terme van die sye. So nou gee hulle vir die trigonometriese verhouding. Hulle sê nou vir jou, sê vir my wat se sy is op wat se sy. Okay, so hulle praat van cos alpha. So waar is cos alpha? Daar's alpha. Okay, so ek begin eers met hom. En driehoek PQR, so ek gebruik die hele driehoek. So vanuit daai hele driehoek kan ek sien, alright, QR sit aan die teenoorgestelde kant, so hy is my teenoorstaande sy. Daar is my 90 grade hoek, met ander woorde, PR gaan my skynsy wees, en my aangrensende sy is PQ. So nou moet ek onthou, wat is cos se verhouding? Cos is aangrensend op skyns. So ek wil gaan kyk, wat is my aangrensende sy op my skynsy? So in my driehoek kan ek sien, die aangrensende sy is PQ en my skynsy is PR. So die antwoord hier sou gewees het, PQ op PR. Alright, die volgende ene verwys hulle nou
na tan, ki. Okay, so waar in my driehoek is ki? Alright, kom ons kyk gou. En hulle praat ook van driehoek TQR, so T, Q, R. Okay, so daai is die hoek waarmee ek werk, daai is so Q. So sy teenoorstaande ene gaan TR wees. So aangrensende ene is QT, en onthou daar is jou 90 grade hoek, wat beteken hierdie sy hier is my skynsy. So as hulle nou vir tan vra, moet ek onthou tan is teenoorstaand op aangrensend. So wat is my teenoorstaande sy? TR. En wat is my aangrensende sy? Dit is QT. So met ander woorde, die woorde gaan wees TR op QT. Alright, die laaste ene vra hulle nou vir my vir sek theta. Ag nee, theta nie, sorry, alpha. So weer eens gaan kyk vir my driehoek, waar is die alpha? Daar is hy, en deel van driehoek PQT. So PQT, daarso is alpha. So daar is die teenoorstaande sy. Daar is my aangrensende sy, en daar is my 90 grade hoek, met ander woorde, hierdie is my skynsy. So sek weet ons is die omgekeerde van cos, so dit is skynsel aangrensend. So my skynsy op my aangrensende sy. So wat is my skynsy? My skynsy lê hierso by PQ. En wat is my aangrensende sy? Dit is PT. So my antwoord is PQ op PT. Alright, dit is belangrik dat jy hierdie terugidentiteite kan sien. Alright, dan vraag 4 was bietjie meer berekeninge. So bepaal die waarde van die volgende en rond jou antwoord af tot 2 desimale syfers. Okay, so die eerste ene kos kwadraat 203. Hoe tik ek hom in my sakrekenaar in? Jy gaan kos druk. Dan gaan jy sien kos gee outomaties vir jou hakie. Dan tik jy jou hoek in 203. Sluit jou hakie en dan druk jy tot die mag 2 knoppie. Alright, so as ons gaan kyk, ek het op hierdie ding 'n sakrekenaar, kom ek maak hom net gou oop. Daar is hy. Okay. Ons sy tyd net bietjie vat. So tik ek hom in, ek druk my kosknoppie. Ek tik in my 203. Ek sluit my hakie en dan soek jy vir jou knoppie wat sê tot die mag 2 en dis hoe hy dan gaan lyk. Alright, jy gaan nooit daai 2 in die middel kan kry nie. Ons skryf hom vir jou hakie, maar hy gaan altyd na jou hakie staan. So met ander woorde, dit gee vir my 0,847. Guys, dit gee vir jou 0,847. Maar nou moet ek onthou, die vraag het gesê tot 2 desimale is, soos ek hom afrond kry ek 0,85. Alright, kod 25, jou sakrekenaar het nie 'n kodknoppie nie. Hy het 'n sin, 'n kos en 'n tan. So ek moet eers gaan onthou, wie is kod se omgekeerde? O, dit is tan. So ek moet hierdie gaan herlei na 1 op tan 55 grade. So in my sakrekenaar gaan tik ek dit nou in as my breek, bo die breek kom my 1, onder die breek kry ek tan 55 sluit jou hakie. En ek gee dan vir jou 0,700, wat jy kan skryf as 0,70, of jy kan ook net skryf as 0,7. Okay, vraag 4.2 sê hulle los op vir theta. Met ander woorde, wat beteken die woord los op nou weer? Kry 'n antwoord vir theta, kry vir theta alleen, dis weer vergelyking. En rond af tot 1 desimale plek. Alright, so ek wil vir theta alleen kry. Ek kan nog nie vir theta alleen kry nie, want daar is nog 'n 2, daar is nog 'n sin, en ons nog 'n minus 25. Belangrik, die feit dat daai minus 25 in 'n hakie staan, beteken ek moet eers alles vir die hakie wegkry, voor ek daai minus 25 kan uithaal. So die eerste ding wat oorgaan, is die 2. Die 2 maal, so met ander woorde ek deel al twee kante deur 2. Wat dan my oorlaat met sin, theta minus 25,
gelyk aan 0,7. Volgende vat ek my sin oor. Onthou as jou sin oorgaan, word hy die inverse van sin. Met ander woord word sin minus 1. Hoe kry ek dit op my sakrekenaar? Deur in te tik shift sin. So jy gaan op jou sakrekenaar gaan en uitwerk, wat is shift sin van 0,7? So hoe tik ek hom in? Gaan na my sakrekenaar toe, ek soek die inverse, so ek sê shift sin, sien jy gooi vir daai minus 1 uit, tik in 0,7, sluit jou hakie, en dan sien jy oor. Dit geef my 44,427 en sovoorts. Ok, so 44,127 en sovoorts. Laastens, nou dat die hakie weg is, dit wat voor my hakie was is weg, so my hakie is nou fooi, nou kan ek theta alleen kry, en ek vat die minus 25 oor, en ek plus met 25. So met ander woorde, op my sakrekenaar gaan ek nou my answer button gebruik, sê answer plus 25, en dan sien ek het geef my 69,427, maar as ek het afrond na 2 desimale plekke toe, dan kry ek 69,4. Ok, vraag 4.2.2 was daar 'n fout hierso, so daai 1,104 moet eintlik wees 1,46. Ok, beginsels is dieselfde. Cosec, nou is nie 'n cosec op jou sakrekenaar nie. So wees die omgekeerde van cosec, dit gaan wees sin. So met ander woorde, ek het 1 op sin, theta op 2, gelyk aan 1,46. Jy kan nie werk met daai sin onder die lyn nie, so jy moet hom omruil. So jy draai jou breek om. Met ander woorde, die sin theta op 2 gaan boontoe en die 1 gaan ondertoe. Maar as ek dit daai kant wil omruil, moet ek hierdie kant dit ook omruil. Met ander woorde, die 1 gaan op, waar kom die 1 van 0, want enige breek is op 1, en daai gaan op. So dit word 1 op 1,46. Nou kan ek begin om vir theta alleen te kry. Rooi, onthou daai 2 is deel van die theta. Jy kan nie daai 2 skei vir daai sin nie weg is nie. So die eerste ding wat ek doen is ek vat die sin oor en ek gaan sê shift sin. Met ander woorde, in my sakrekenaar gaan ek nou gaan intik. Shift sin van 1 op 1,46, sluit my hakie, en dan sien ek oor 43,23. Sorry. Ok, so 43,23. Alright, 43,23 ensovoort. Wat doen ek nou laastens? Ek vat daai 2 oor en ek gaan maal met die 2. En dit gee dan vir my 86,5 grade. Alright. Die laaste vraag, vraag 5, het te doen met kartesiese vlakke. So, as sin theta gelyk is aan minus 2 op 3, bepaal sonder 'n sakrekenaar, want sonder 'n sakrekenaar beteken net, skryf al jou stappe neer. En met behulp van die gegewe skets. So het hulle vir jou baie mooi driehoekie gegee. Ok, ons begin met die feit dat hulle vir my sê ons is besig met sin theta. Onthou, wat is sin se koördinate? Of nie koördinate nie, sorry, wat is sin se verhouding? Sin is teenoorstaand op skyns. Of in 'n kartesiese vlak, omdat jy nou met x, y en r werk, kan jy die volgende ruimte onthou. Shield your rear cos x rays tan your exterior. Ja, dis nie exterior spel nie, maar vir hierdie oomblik is dit. Alright, so wat beteken hierdie? Sin is gelyk aan y op r. So sin is altyd y op r. Cos is altyd x op r.
En dan die laaste ene tan, so tan is altyd y op x. So as jy werk met 'n kartesiese vlag met jou x, y en r waardes, kan jy hierdie ook gebruik. Alright, so kom ons sê ons weet dit nou. So ons is besig met sin. So met ander woorde, ek weet sin theta is eintlik my y-waarde op my r-waarde. So as hulle vir my sê dis minus 2 op 3, dan weet ek, alright, my y-waarde moet 2 wees, my r-waarde is 3. Maar een van die twee moet negatief wees. Wat sê dit gaan negatief wees? Obviously, y. Kyk van lê jou y, hy is onder die nulpunt. Sodra jy onder toe gaan, dan word dit negatief. So ek het my y-waarde, ek het my r-waarde. Wat sê kort ek? Ek kort my x. En kyk sommer van die begin af, gaan jou x positief of negatief wees? Die feit dat aan die linkerkant is, sê vir my x gaan negatief wees. So nou gaan ons en ons bereken die x-waarde. So x kwadraat is gelyk aan r kwadraat minus y kwadraat. Wie is besig met Pythagoras? My r-waarde is 3. So 3 tot die mag 2 minus 2 tot die mag 2. Onthou die minus 2 is in die hakie, die 2 is buite die hakie. Alright, dit gaan dan vir jou gee x tot die mag 2 is gelyk aan 5. En as ek dan wil ontslaa raak van die kwadraat, sit ek albei kante in 'n vierkantswortel. Dan is x gelyk aan plus minus wortel 5. Maar nou moet jy gaan kyk, afhangend van waar x lê, gaan hy negatief of positief wees? Hy gaan negatief wees. So die waarde van x is minus wortel 5. So nou as hulle vir jou vra, wat is tan theta? Dan weet jy tan is y op x. So wat is my y-waarde? My y-waarde is minus 2. Wat is my x-waarde? Dit is minus wortel 5. Minus gedeel deur 'n minus maak daai 2 op wortel 5. Geen desimale is nie, want jy het nie my gewys hoe jy daai desimale gekry het nie. Alles jy vir my wys hoe jy jou desimale kry. Alright, dan 5.1.2 gee hulle vir my 25 sec kwadraat theta. Alright, so ons weet die 25 bly daar. Wat gaan sec word? Onthou sec is die omgekeerde van cos. Met ander woorde, as cos x op r is, gaan sec die omgekeerde wees. So omgekeerde beteken dit gaan wees r op x. So met ander woorde, ek gaan hê r op x tot die mag 2. Nou my r-waarde is 3, my x-waarde is minus 5. Ek werk gou eers die hakie uit, 3 tot die mag 2 is 9 op 5 en dan 25 maal 9 op 5 gee vir my 45. Dan die laaste vraag het niks te doen met jou kartesiese vlag nie, dis hy bepaal sonder 'n sakrekenaar. Weer sonder 'n sakrekenaar beteken nie om jy sakrekenaar weggooi en ek nie eens na hom kyk nie. Dit beteken net, wat ook al jy doen, ek kort stappe. Ek wil nie, jy moet hierdie hele ding in jou sakrekenaar gaan intik en vir my sê, my sakrekenaar sê dis 11 op 4 nie. Great, wat het jy daar uitgeleer? Niks. Alright. Ons delete net gou hier alles. Alright, so ons gaan om stap vir stap doen. So die eerste ene, ek gaan kos 0 bereken. As jy kos 0 uit jou kop uitken, wonderlik. As nie, gaan jy sakrekenaar, sit kos 0 in, dit gee vir my 1. So ek weet, kos theta is 1, plus, sin kwadraat 60, ek gaan nog nie uitfigure wat die kwadraat is nie, ek gaan net vir nou uitfigure wat is sin 60. So in my sakrekenaar of met my spesiale driehoeke, gaan kry ek sin 60. Dis ook jy my nom so. Ja, dan sê sorry, dis wortel 3 op 2. Okay, so wortel 3 op 2 tot die mag 2 plus wortel 2. Nou gaan kry ek vir sin 45. So nou gaan jy in jou sakrekenaar en jy tik sin 45 in. Okay, jou sakrekenaar gaan hom ook vir jou gee as die breek. Andersins gaan ruil jy hom net dat hy nie vir jou die breek gee nie. Ja, ek kan vir jou sien waar was dit. Dat is hy. Dat is hy. Wortel 2 op 2.
Okay, so jy skryf al die breekdeel neer. Rooi, hier gaan ek nie weet, dit jy jou sakrekenaar of jou breinselle gebruik nie. Okay, maar as jy alles op een slag intik, dan gaan ek weet. Nou gaan ons stappie vir stappie weer. 1 bly 1, word tot 3 op 2, word die mag 2, kan ek gaan intik, dit gee vir my 9 op 4, plus word tot 2 mal word tot 2 op 2, gee ook vir my 1. Kry het, ek weet nie of jy jou breinselle gebruik het, en of jy jou sakrekenaar gebruik het. Maar as jy alles in gaan tik, het ek my die antwoord gegee het, dan het ek mos nou geweet. En as ek daai dan by mekaar plus, gee het vir my 11 op 4, of 2, 3 op 4. Right, en dit was dan jou SPA 3 gewees. Ja.